feit is, God is nog altijd bij ons. En God zal altijd bij ons wees. En ironisch genoeg word het nergens duidelijker beskryf als juist in Handeling 1 vers 9 tot 11. Een gedeelte wat vertel van Jesus' hemelvaart, van Jesus' hemel van sy weggaan. In Handelinge vertel Lukas ons dat Jesus op een wolk weggeneem is. En dit doen Lukas nie om dowe neer te doen. Want een wolk, vooral in die Oud Testament, is in die Bijbel nie een teken van Godse afwezigheid nie, maar juist van God sy machtige teenwoordigheid. Jesus onthou hoe daar een wolk was in die dag, die volk in die woestijn moes swerf, dat het bevestig dat God teenwoordig is. Hemelvaart is nie die verlaat van die wereld deur Jesus Christus nie, maar het is sy troon bestuiving van die hemel. En vandaar was die koninkryk op aarde te regeer en te bestuur, om vandaar af toe te sien dat sy wil, net soos in die hemel, ook op die aarde sal geskied. Maar hoe kan hy in die hemel sit en toch op die aarde regeer? Hoe doen hy dit? Hy doen dit as die herder koning, in middel van herders op aarde, die agente van sy liefde moet wees. Dit is wat die rest van die wereld, van die gedeelte vir ons wil sê. Nie elke keer wat Jesus vir Petrus vra of hom lief het, en Petrus bevestigend antwoord, is Jesus' opdrag. As jy my lief het, pas my skape op, laat my lammers wei. En dit is wat hemelvaart beteken. Dit is wat beteken dat Jesus op een wolk weggeneem is. Dat Jesus weg is, maar toch nie. Dat hy nog altyd regeer, maar eintlik in 'n sekere sin ook nie. Want nou regeer ons namens hom. En ons stem moet aan die stem van die ware herder hoor. En omdat ons hierdie herder op 'n bepaalde manier volg, moet ander ook die begeerte hê om hom te kan volg. Moet ons mense wees wat in die wêreld vol gebrek en baie ander negatiewe dinge, 'n wêreld waar daar baie skape sonder 'n herder is, vir ander 'n herder kan wees. As herders van die ware herder, is ons opdrag om te kyk waar daar pyn is, waar daar onsekerheid is, waar daar broosheid is, waar mense uitgelewer is aan ander se magspel en verontregting. Om dit te kan doen, moet ons mensekykers wees. Mense wat ander mense raak sien. Mense met oop oog, met oop harte. En miskien mense met 'n bietjie meer toe vir die eie behoefte. Ja, ook vir ander mense se behoefte. Kom ons stel dit anders. As agente van God se liefde, as die herders van sy skape, sal ons eendag na ons liefde gevra word. En wat 'n kwaliteit dit was, hoe duursaam dit was. En dan nie of ons die Here geken het, of self die Here oral herken het, maar of ons hom lief gehad het, of ons hom werklik lief gehad het. En daar sal ook nie net eenmaal, tweemaal, of driemaal na ons liefde gevra word nie, maar 70 na maal 7 maal. Ander woorde, of ons ook bereid was, om ons lewe af te lê vir God se skape. Ware liefde triomfeer oor hart en ellende, oor eensaamheid, oor selfvergenoegdheid, oor eie geregtigheid, oor
afsit. Want dit is wat het beteken om herder veranderd te wees, agent van Godse liefde te wees, om verander wat nie altyd dink soos jy, wat nie altyd doen soos jy, wat nie altyd met jou saamstem, wat my wyse van spreke deel van 'n ander skaapkraal is te versorg, gas hiervoor te wees, maar dood eenvoudig net liefde hê. Dit is dus, die Here se hemelvaart is nie God se wegvaart nie. Dit is juist die blywende teenwoordigheid van God. Dit is die voorstap van God se liefde in hierdie wêreld. Dit is die aanstap van God se liefde. Dit is selfs die een tree verder stap as wat ons normaalweg dink nou ver genoeg is. Om dit te kan doen, om herder te kan wees, om agent van God se liefde te wees, om vir die wêreld te wys dat God nog teenwoordig is, om toe te sien dat God se wil soos in die hemel ook op die aarde geskied. Moet ek en jy mense kykers wees, en nie sterre kykers nie. Broer en suster, die vraag is, watter een van die twee is jy? Is jy 'n sterrekyker?